31ste Desember. Want ek en jy is gemaak om spore te los. Ek kies om vir jou op hierdie oujaarsdag die woord te gee uit Hooglied 2 vers 10 tot 12. Hoor die stem van jou beminde wat jou roep om op te staan, te kyk, die winter is verby. Die bloeisels word gesien in die land. Die sangtyd het aangebreek. As ek dit weer vir jou kan lees, dan lees ek dit vir jou so. Hoor die stem van jou beminde wat jou roep om op te staan, om te kom kyk, 2025 is verby. Die bloeisels word gesien in die land. Die sangtyd het aangebreek van 2026. As jy opstaan, geliefde, begin let op jou tree, wat nuwe spore gaan raak van môre af. Want jy is geroep vir 'n tyd soos hierdie om Jesus te volg en vir baie wat jou dophou te leer wat dit is om werklik met die liefling van die hemele te wandel. Hulle sal in jou stem hoor, jou ou seisoen is verby, 2025 is verby, en jy het besluit om 'n nuwe lied te sing in 2026. Spore sê baie van die skoene wat jy dra, en skoene sê baie van wat jy doen, wat jou beroep is, maar ook van die verlange in jou hart, wat jy dalk net doen om 'n bietjie af te skakel van jou beroep af. As iemand jou spore volg, sal hulle presies kon sê waarmee jy besig is. En as jy terugkyk oor jou skouer na 2025 en elke jaar voor dit, sal jy kan sien wat jy deur is. En ja, ons sê baie, ons is baie deur, maar weet jy hoe geseënd is jy om te kan sê, jy's deur dit. Een waarheid van spore is, spore lê altyd agter 'n mens. Jou spore nadat jy jou Bybel toegemaak het, of uit 'n erediens stap, sal verklap of jy net 'n hoorder of die woord van 'n dader geraak het daar. Daar is spore wat agter jou lê in paaie wat jy nooit ooit weer sal loop nie. Daar is ook skaamspore, spore waar jy huiwerig gestap het en in baie twyfel was. Daar is spore deur kerke waarin jy lering ontvang het. Daar is spore van knieë, spore van bid. Daar is spore van gesond word, spore waar dit soos 'n maling lyk, waar jy erg gestoei het met iets. Dan is daar dansspore, spore van geluk, spore waar jy lig deur die lewe gestap het. Spore ander kant 'n wenstreep. Jou spore is die storie van jou lewe. Ek glo dat jy met hierdie keuse op die pad gaan begin stap wat God vir jou beplan het. Dat jou spore sal verander van rigting. Dat jou skoene sal verander in God se droom vir jou. Dat jy werklik vasstrap in geloof en sal sê tot hier toe en nie verder nie. Van nou af sal my spore vars wees elke dag voor God se troon, waar ek Jesus se hand sal vat om my te lei in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. En dat jy sal wandel elke dag in die wyntjie van die Heilige Gees. As jy nuwe spore wil trap, terwyl die son van geregtigheid met genesende krag uit sy strale op jou skyn, is dit net 'n keuse ver, dat jy sal loop waar die dromers loop, hulle wat glo ek is tot alles in staat deur Christus Jesus te volg. Laat toe dat communion nou vir jou die ou jaar afsluit en stap die nuwe jaar in met die krag van die bloed van die lam. Jesus, vanoggend wil ek vir u so baie dankie sê vir elke spoor wat u vir my getrap het toe u die Via Dolorosa gestap het met daardie kruis. Dankie vir elke spoor wat u nou nog in my lewe los, dat u die weg, die waarheid, die lewe is. Dankie Jesus, dat ek in u bloed nou die spore kan wegwas. Die stof van my voete kan afskud van 2025. Dit is verby. U was goed vir my. U was met my. Ek is deur dit. Dankie vir u bloed. Dankie Jesus vir u liggaam. Vir elke keer waar u my genees het in 2025. En dat ek kan weet, Here, u voete is vir my deurboor. En ek kan maar net daardie bloedspoor volg van die krag van u bloed en van u wonde. En altyd, Here, sal ek daarin nuwe spore vind om te kan gee tree vir tree die opdrag wat u my gegee het om sterk te wees, om vasberade te wees, om braaf te wees, om 2026 te kan instap, want ek is nie alleen nie. Die koning van alle konings is met my. Dankie Vader vir u liefde. Dankie Heilige Gees, u wie in my is. Amen. Mag jy 'n wonderlike ou jaar hê. En mag jou nuwe jaar begin wonderbaarlik in God se vryheid, in sy liefde. Dit was vir my 'n voorreg om jou te kon bedien het elke dag in 2025. Vroegoggend boodskappe te gekry het. Baie keer met trane in my oë gesit het. Ervaar het hoe die salwing van Heilige Gees deur my vloei. En ek weet soos wat ek weet wat ek weet. Sy Gees het jou aangeraak.